As Jode het hulle opgetrek, daar was hordes van hulle wat geglo het, wat daar was om offers te bring, dit te kom herdenk wat Moses en hulle voorvaders vir hulle geleer het. Daar was 'n klomp wat nou maar net saam gegaan het. Daar was 'n klomp daar wat nie regtig geglo het nie, maar nou maar net deur die goed gegaan het. Daar was 'n klomp ander mense tussen die skare wat in ander gode geglo het. Die Romeine. Hulle het daar geheers en regeer, daar was Grieke tussen hulle, daar was verskillende nasies waar daar mense van verskillende areas kom handel dryf het. Daar was ook 'n groep daardie oggend wat gewag het vir 'n spesifieke persoon om in te kom. Want hierdie een het hulle gehoor is op pad. Dis een wat durf waag en sê, hy is die seun van God. Nou ons skud ons kop en dink, hoe kan julle dit nie glo nie? Kan jy jou voorstel? Vandag kry jy op jou Facebook 'n kennisgewing. Die persoon, die seun van God, is in Richards Bay. Wat gaan jy dink? Wat gaan jy sê? Ons gaan sê hy's 'n vals leraar, 'n valse profeet, want hoe durf jy sê jy is die seun van God? Daar was 'n groep in Jerusalem daardie oggend wat gewag het, wat planne beraam het en nie kon wag dat hy inkom om hierdie storie tot 'n einde te bring nie.